Gemeente, goeiemôre. Op hierdie Sondag wil ons vir al die paas sê, baie geseënde Vadersdag. Ons hoop dit is 'n baie spesiale dag vir jou en jou gesin. Ons wil ook sommer net weer vir mekaar herinner daaraan om te sê dat die Here ons gekies het, juis om ons geloof in God te demonstreer, ook teenoor ons kinders. En mag die Here jou help om in die lewe van jou eie verhouding met die Here dit so oor te dra, dat jou kinders ook navolgers sal wees, ook van die Here. Ons teksgedeelte vanoggend is Deuteronomium 6. Ons gaan lees hier van vers 1 tot 9. Ek gaan net selectief lees. Vers 1 staan daar: dit is die wet, die voorskrifte en die bepalings wat die Here julle God my beveel het om vir julle te leer, sodat julle daarvolgens kan lewe in die land wat julle in besit gaan neem. Dan vers 4. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle oor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as herinneringsteken vasbind aan jou hande, en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkoetsyne en op jou stadspoorte. Ek het so rukkie terug 'n kursus bygewoon, Disciples maak disippels. En dit gaan eintlik daaroor om te leer leef in 'n verhouding met die Here, sodat die Here ons voortdurend vorm en toerus, bemagtig om eintlik soos sy kinders te leef, en in effek dan eintlik ook aan ander die geleentheid oordra, om deur ons voorbeeld ook te leer hoe om te leef in 'n verhouding met God. Ek dink die ruimte waarin dit seker die sigbaarste kan plaasvind, is juis in jou gesin. Want dit is in jou gesin waar die Here jou roep as gelowige ouers om so te leef, dat jou geloof oorgedra word aan jou kinders, sodat hulle die voorreg mag hê om die waarheid dat Jesus die Here is, nie net in julle lewe te sien nie, maar ook dit te ervaar, en eintlik dan ook deur julle lewe dan toegerus mag word, ook vir die lewe. Ek dink wat belangrik is dat ons die hele tyd vir mekaar moet herinner om te sê dat God ons gekies het as sy kinders, as sy beelddraers, om sy beeld in hierdie wêreld dan ook te verteenwoordig of te vertoon. En dit beteken eintlik dan dat die karaktereienskappe van God ook in my en in jou lewe elke dag sigbaar moet word. Daarom die opdrag om te sê bewoon en bewerk die aarde en heers daaroor, beteken nie net rondom die ekologie nie, maar ook om te sê maak van hierdie wêreld 'n leefbare plek in die wyse waarop jy leef. Ek dink een ding wat ek van my ouerhuis onthou is dat my ouers vir ons eintlik bemagtig het vir die lewe, toegerus het vir die lewe, vir ons 'n veilige ruimte geskep het waar ons kon leer, maar waar ons deur voorbeeld juis ook kon die Here navolg. En ek en jy word opgeroep vanoggend om te sê dat ook jy en ek word gekies as God se verteenwoordiger binne ons gesinne, sodat ons gesinne juis by ons kan leer hoe lyk 'n lewe in verhouding met God. Mark Holman skryf in sy boek Faith Begins at Home, begin hy met die vraag, what are you passing on? Wat is dit wat jy oordra in jou gesin? En ons kan eintlik sê ons het ons kinders geleer oor besigheid, ons het ons kinders 'n klomp lesse geleer oor die lewe. Maar eintlik is die belangrikste oordrag van lewe is juis om geloof aan hulle oor te dra. Die Search Institute het met navorsing bewys dat kinders en eintlik deur hulle ouers en hulle grootouers leer wat dit beteken om geloof te hê in die Here. En tussen 60 en 80% van kinders kom tot geloof deur hulle ouers en 30% deur hulle grootouers. En daarom is dit belangrik dat ons dan sê dat die Here ouers gebruik om ons kinders te leer, om ons kinders toe te rus ook vir die lewe.
En word ek en jy opgeroep om dan juis te leef vanuit die woord van die Here. Daarom lees ons ook in hoofstuk 4 vers 44, as hy begin, dan sê hy dit is die Torah, dit is die wet. In hoofstuk 6 vers 1 dan sê hy dit is my gebod, my Torah, en daarna volg die woord Mishwa, wat beteken gebod of bevel. En dit beteken die Mishwa is eintlik 'n uitvloeisel vanuit die Torah of vanuit die wet. En daarom as hy hierdie hoofstuk begin, dan sê hy, ek wil vir julle leer hoe om die wet van God dan ook as 'n bevel oor julle lewe te aanvaar en daarvolgens te lewe. En dit begin by die belydenis in vers 4, die Shema wat dan beteken Israel, die Here is die enigste Here. En omdat die Here die enigste Here oor ons lewe is en ook oor jou lewe, daarom vind die uitvloeisel van die gebod dan nou hier plaas. Deur te sê, omdat jy aan God behoort, omdat jy sy kind is, daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel en met al jou krag. Jy moet hierdie Christens wees, so leef in jou gedagtes en wat jy dink. Jy moet dit inskerp by jou kinders, as jy by jou huis is, as jy op die pad is. Jy moet dit vasmaak in hoe jy handel dryf, en om te sê dat met in jou deurkosyne gevas wees, dan beteken dit hoe ek in my huis leef moet eintlik 'n getuienis wees van hierdie Shema, wat dit beteken om te leef met die belofte dat Jesus is die enigste Here. En daarom wil ek vir jou uitnooi om te sê, mag jy ook in hierdie Vadersdag ook vanuit jou eie verhouding met God besef om te sê, ek leef nie vir myself nie, maar God gebruik my as 'n beelddraer van hom in my huis. God gebruik vir my om die oordra van geloof, sodat ek my kinders kan leer hoe om in 'n verhouding met God te leef. Mark Holman sê die volgende woorde, hy sê, ouers is die belangrikste invloed in 'n kind se geloofsontwikkeling. En as jy dit besef en aanvaar, dan verander jou manier van lewe en dink. Hy sê jou kinders se geloof sal waarskynlik 'n weerspieëling wees van jou eie geloof. In die derde plek sê hy, God gee vir jou alles wat jy nodig het om in 'n groeiende verhouding met hom te leef. Hy gee vir jou die Bybel, hy gee vir jou Christus, hy gee vir jou die Heilige Gees, hy gee vir jou 'n God as Vader wat vir jou liefhet. Hy gee ook vir jou die kerk as 'n geloofsruimte om mekaar te ondersteun en te help. En die vraag is vanoggend, wat draai jy oor, en is jy gereed om hierdie verantwoordelikheid van hierdie reis op te neem? Om vanoggend te sê, Here, ek gaan nie net my kind oor die algemeen oor die lewe leer nie. Ek gaan my kind leer om geloof in U te hê. Ek gaan my kind leer om 'n navolger van my eie geloof te wees, sodat ek hulle sal vorm en toerus as disippels, om te sê, hoe leef ek juis in 'n verhouding met God? Kom ons bid saam. Here, seën vir ons, gebruik vir ons en rig ons toe, om juis hierdie belydenis te leef, dat U, Here, die enigste God is. Amen.